ons dit net so na U open ons net eers met gebed voor ons aangaan. Dankie dierbare Here Jesus, Here vir die goddelike geleentheid wat ons het vanmôre, Here, om hier in die open dag te kom, by mekaar kom, Here, om vir U te kom dien, te kom loof en te kom prys, Here, en om vir U dankie te kom sê, dat ons lewe, en dankie dat U lewe, en dankie dat U in ons lewe. Here, ons wil U vra dat U hierdie diens sal seën, Here, en dat die Heilige Gees van stoel tot stoel sal gaan. Here, dat U woord self vanmôre aan die mense sal openbaar, en dat elkeen sal hoor presies wat hy moet hoor. Here, ons loof en ons prys en ons weet, Here Jesus, dat U woord is waar, en dat U woord nooit weer terugkeer nie. En daarom is ons so dankbaar, Here, dat ons die woord vanmôre kan hoor, en dat die woord weer kan uitgaan. Ons loof en ons prys U groot en heilige naam daarvoor vanmôre. Amen. Amen. Prys die Here. Ek voel ons moet net so sit en ek gaan vir hom Jan vra. Hy kom ook seker in die droogste gedeelte uit van die wêreld. Ek voel die Here lê dit op my hart vanmôre dat eerstens, terwyl ons hier by mekaar is, dat ons die Here sal vra dat hy die sluise van die hemel op vir ons sal oopmaak om hierdie aarde verleer. Amen. Yes, Lord. Ek glo dit is 'n behoefte van elkeen van ons hart. Ek wil net getuig, weet, ek het laas Sondag gepreek om te sê, jy moet staan waarvoor jy staan, en jy moet staan op dit wat die Here het vir ons beloof op die plaas, hy sal sorg dat die beeste gras het. En ek het laas Sondag gesê, al reën dit nie op jou plaas nie, maar ek staan op die woord van God. En gisteraand het dit gereën by my. Ek het foto's gestuur vir die mense. Prys die Here. Ek het ook amper gedink, Here, dit is te laat, dit is al Sondag en dit het nog nie gereën nie. Here is nooit te laat. En hy het sy reën gestuur soos hy beloof het. En ek is baie dankbaar daarvoor, maar ons kort nog steeds baie reën en die hele wêreld is droog. En ek gaan vir Jan vra dat hy vir ons bid vir reën, maar dat hy ook bid vir reën vir ons siele. Amen. Amen. Ja. Ek gaan so gesels met julle van die Here praat. Môre vroeg, so by 5:30 rond, toe hoor ek pyn op die dak. Bietjie, nie reën nie, maar daar val iets. Hoor ek dit daar so, ek besluit net daar so. Hou nader aan die mond. So, Ja. Ja, sê. en ek besluit net daar so, in my pyjama broek. Ek het net so klein ding broekie aan. Ek gaan uit buitekant. Ek nou net begin lig word. En ek gaan daar buite kaalvoete op en ek loop deesdae met die kaalvoete op om die voete bietjie harder te kry. En ek gaan uit daarso. En as nou doodstil, maar dit is net daai fyn misreentjie so. En ek loop daar op en af. En nou praat ek maar met die Here. Maar die volgende oomblik, so ek sê, is nou nie stortreën nie, so fyn reën, wat so oor jare net wil begin nat maak en op my boorlui val so. Toe kom daar 'n opgewondenheid in my oor die reën. Dit vroeër het dit daar in die berg baie gebrul en dit was daar. Maar dit het nog nie gereën. En toe sit nou maar weer weg op. Maar in die wat ons hier so staan, dan sê ons Vader, daardie opgewondenheid wat net U deur die Gees in ons kan plaas. Amen. Yes, in die droogte, in die probleme, in dit wat ons druk. Soos die lang terug, ek het 'n ding daar teen my muur wat sê, Vader, help my om meer as dit raak te sien wat my nou bedryf. Ja. Dat ek U liefde, U genade daadwerklik kan ervaar in gees en siel en in liggaam. Yes. En Vader, ons met daardie ding in ons hart, daardie in ons gemoed, toe daar so staan met fyn reentjie, toe daai opgewondenheid, Here, dat U die Heilige Gees, U wat die Gees van ons gee. Vader, laat U op 'n besonderse wyse in hierdie dag vir elkeen van ons en ons vriende aan die omgewing oral. Heilige Gees, bly daardie opgewondenheid in ons plaas wat die reën betref. Vader, laat daardie opgewondenheid sal oorgaan in 'n verwagting. 'n Verwagting gewerk deur die Gees van God alleen. Want deur die Heilige Gees kan dit vir ons bewerk, kan dit vasmaak in ons. Laat ons nie later sal moedeloos word. Yes, bestaf die lewe. En dan vir alles wat nie rede. Maar Vader, ons dank U dan vanmôre. Ek verklaar dan vanmôre in elkeen van ons, in gees, siel en liggaam. Heilige Gees, U dit nou reeds in ons geplaas. Daardie verwagting, die reën is hier.
nie sometimes Amen. kom of niks nie. Amen. Die reën is hier. Yes, Lord. Thank Soos you, ek daar Jesus. sê in my tuin, daai Thank you, Lord. pers, Thank you, Lord. ek noem hulle my reënlelies. Hulle kom nog nou weer, vir die eerste keer Amen. in seker jaar. Hier, Hallelujah. hier is Thank you, Jesus. daai pers reënlelies. Dis God in die natuur wat op ons laat weet. Vader, dis dan met dankbaarheid ons harte vermoere, dat ons daardie verwagting teenoor U plaas. Net wat U vir ons kan plaas. Amen. Vir reën, Vader. Maar nie net fisiese reën vir die wêreld nie. Geestelike reën. Die Heilige Gees is by ons, in ons, met ons, as die kind van God is. En ons bekom nie altyd die fout maak om elders te gaan soek. Die Heilige Gees is by ons. Die Heilige Gees wees in ons gemoed, wees in ons in gees en in liggaam. Hier in die kop. Man's mind is man's greatest enemy. Dis 'n feit. Dis 'n feit. Maar dat die Heilige Gees dit so sal werk dat ons gedagtes hierbo, ons siele, nie ons gees sal beheer nie, maar dat die gees die siel sal beheer. Dan kan ons oorwin en kan ons aangaan. Dankie dan ook vir vanmôre, Vader. Dankie dat Andre weer hier is. Ek was lankalaas op onder sy bediening. Dankie, Vader. Dis U goedheid en U guns. U liefde en U genade aan ons. Ons prys U dan nou voor in Jesus naam. Amen. Die Anton gaan nou vorentoe. Anton, kom jy sommer vorentoe. Anton het iets wat hy met ons wil deel gekom. Wat die Here op sy hart gelê het. So Anton gaan net gou met ons deel wat die Here op sy hart gelê het. Ok, ek kan net voortspreek. Ek het vanoggend die Bybel gelees. Goeie begin in die oggend. Maar die gedeelte wat my gevang het, of waar die Here met my gepraat het, is Markus 10, van vers 45, gaan dit oor die blinde man van Jericho. En hy het geskreeu met 'n groot stem. En hy het gesê, Jesus, seun van Dawid, wees my genade. En hy het al hoe meer geskreeu, totdat Jesus gestop het, sê hy, bring hy man. Toe sê die disciples, vriend, jy word geroep, jy moet kom. En hy gooi sy broodkleed af, en hy gaan na Jesus, en hy sê, wat wil jy hê? En hy sê dat ek kan sien, hy sê, jou geloof, jou gered, jy sal sien. En van daai oomblik af, het hy gesien, en hy het vir Jesus gevolg. Wat is dit wat ek vir julle vanmôre wil sê, of wat die Here vir julle wil sê? Ons almal het probleme. Daar's niemand wat nie op die oomblik 'n probleem het nie. Maar vanmôre sê hy, gooi jou broodkleed af. Los daai ding daar agter. Bring jou finansies, bring jou werk, bring jou tekort, bring dit wat jy nodig het, jou genesing, om te sien, om 'n gesonde rug te hê, om 'n goeie toekoms te hê. Bring dit na my toe. En wat gaan jy sê? Die Here gaan vir jou vra, wat wil jy hê? Amen. As jy finansies, ryk geld, voel dit. As jy water nodig het, reën, ryk die volgende lig. Voel die reën op jou val. As jy nuwe werk soek, sien die werk. Amen. Want die Here sê vanmôre vir jou, gooi daai ding af. En sien. Amen. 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 Thank Yes, you, Lord. Lord. Thank you, Jesus. Weet jy hoe lank is dit? Bijna volgend jaar 5 jaar. 5 jaar. Halleluja. Amen. Prys die Here. Halleluja. Thank you, Die Jesus. wat net die storie ken nie, Piet my ou groot maat en Annerie, maar ons sê vir haar Fetty, hulle sien mos hoe kom sê ons vir haar Fetty. Hulle het by die 5 jaar terug by die Diens, ek sê net vir die wat nie weet nie, almal ken die ding, maar weet, 'n wonder wat die Here gedoen het, bly altyd 'n wonder. Al is dit nou 20 jaar terug, dit bly 'n wonder. Amen. En die Here, in daai dag by die diens, toe sê sy wil kerk toe gaan, en Piet sê vir wat? Sy sê sy wil weet, want hulle het al sy 30 graadse kanker gehad, en hulle het daar geopereer, en weet al daai, dit is doodvonnis. En hulle het haar huis toe gestuur, en sy sê sy wil kerk toe gaan. En sy kom toe na die Bikerkerk toe, en ons het vir haar gebid daar by die kerk, en seker so 2 maande of 'n maand, ek kan net onthou hoe lank daarna, ek onthou net wat gebeur het. Toe ek so by die kroeg instap, toe sit die man daar by die kroeg, en hy spring regop.
En die storm my op my af en ek staan, ek weet, kyk, as ek nou hardloop, gaan almal vir my lag. So ek moet nou maar die punch vat, en ek kyk nou wat hand gaan hy eerste stoot. En hy gryp my en hy tel my so in die lug op, en hy skud my, hy sê, pastoor, jy verstaan nie. Jy verstaan nie, ek sê, nee, sit my neer, dan sal ek verstaan. Hy sê, ek het my vrou in die dood uit teruggekry. Amen. Toe stel hy daar met die papiere, en hy het voor in die kerk gaan staan, en ek gaan dit sê, soos hy dit gesê het, en die ou Jan Pieriewiete moet nou nie weer 'n persepsie van, hou maar asseblief nog. Toe gaan staan hy voor in die kerk met die twee, waar hy getoets het, wat die kanker, 30 graadse kanker, en met toetse wat die dokter sê, en ek kry geen, nie 'n lae telling nie, geen kankertelling en alles. Halleluja! Glory! Amen! Voor in die kerk, en die traan, ek sal nooit vergeet die hartklop sy van my, hy sê, as jy nie glo nie, kan jy kom kyk, ek sal jou wys, maar ek gaan jou bliksem as ek jou gewys het. Piet, Annerie, Amen! ons wil net vanmôre weer eens aan die Here, al die lof en al die eer gee. Amen. En dis elke keer lekker om julle te sien, want elke keer herinner die Here my daaraan wat hy kan doen, wat God kan doen, ons dien 'n almagtige God, wat dinge so kan verander. En Halleluja! ek wil net die eer en die lof vir hom vanmôre kom gee, vir dit wat hy gedoen het, en nog steeds doen, na al die jare, doet sy nog elke jaar skoon, en dit is God. Amen! Amen. My skriflesing gaan vanmôre uit Exodus, dis die tweede boek van die Bybel. Exodus beteken uittog. Ek gelees al van die tweede hoofstuk, die 14de vers. En hy antwoord, wie het jou as owerste en regter oor ons aangestel? Dink jy om my dood te slaan, soos jy die Egiptenaar omgebring het? En Moses het gevrees en gesê, waarlik, die saak het bekend geraak. En toe Farao van die saak hoor, het hy probeer om Moses dood te maak. Maar Moses het van Farao al weggevlug en in die land Midian gaan woon. En hy het by 'n put gesit. En die priester van die Midian het 7 dogters gehad, en die het gekom om by die put om drinkbakke vol te maak, om hulle vader se kleinvee te laat drink. Maar die veerwagters het gekom en hulle weggedrywe. Toe staan Moses op en help hulle, dat hulle vee drink. Ek dink ons ken almal die verhaal van Moses en wat toe nou daarna ook gebeur het. My teksvers is hierdie gedeelte wat Moses het van Farao al weggevlug en in die land Midian gaan woon, en hy het by 'n put gaan sit. En dit is waaroor my boodskap vanmôre gaan, wat ek graag met julle wil deel, wat die Here vir my gedeel het. Weet ek glo nie dit kan met ons rower gaan as wat dit nou gaan op die stadium in Suid-Afrika. En as jy dink aan Moses, waar hy was op daai stadium van sy lewe, 'n voortvlugtige, hy sit in die woestyn, hy's 'n moordenaar, hy's 'n voortvlugtige, hy vlug vir sy lewe, en hy sit by die put in die woestyn. Nou 'n put is altyd 'n wonderlike ding, dit was altyd, daar was water, en jy het altyd 'n kans dat daar iemand kan verbykom, wat jou kan help. En Moses het daar by die put gaan sit, uit moedeloosheid. Want ek dink Moses het baie gevoel soos ons, want Moses, as jy kyk na sy lewe en dit wat gebeur het, was hy 'n mens soos ek en jy. En Moses het daar gesit en hy het ook gevoel, maar weet, dit is eintlik nie fair wat nou met my gebeur. Net kyk waar kom ek vandaan, en ek het opgestaan vir my volk. Want hy's eintlik 'n Hebreër, maar weet, Moses het ek glo in 'n identiteitskrisis gelei, want op 3 maande oud het sy ma hom in die Nylrivier gesit in 'n bisie bandjie wat sy gevleg het, en Farao se dogter het hom daar uitgehaal. En toe word hy in die Farao se paleis word hy groot. Hy het as 'n prins groot geword. En hy is 'n Egiptenaar groot geword. Maar hy is 'n Hebreër van hart en siel. En dit was vir hom moeilik, want die Egiptenare het hom nie lekker aanvaar nie, want hulle weet hy's 'n Hebreër. En die Hebreërs het hom nie aanvaar nie, want hulle sê hy bly nie by die Egiptenare in die paleis. En hy daai tyd was hy soos 'n prins behandel gewees. So, jy weet, dis waaraan hy gewoond was. So, Moses het basies soos ek en jy dieselfde gewees. Hy was maar 'n mens soos ons gewees. En as gevolg van sy wat hy wil opstaan vir die Hebreërs, het hy toe die man doodgeslaan en hy vlug en hy gaan sit daar by die put in die woestyn. Nou waarheen nou? Hy's nou 'n moordenaar. Hy weet nie meer waarheen om te gaan nie.
Wat moet hy nou doen? En ek glo nie op daai stadium het Moses geweet wat God vir hom beplan het. Hy het nie 'n klou gehad waar die Here met hom heen op pad is en wat is sy voorland. En so kom ek en jy baie keer by putte in ons lewe. En dit is waaroor ek vanmôre met jou en met my wil praat. Want ons is gewone mense. Ons voel ook baie keer, maar jou, ek het alles reg gedoen. Hoekom gebeur die goed nou met my? Dis nie my skuld nie. Here, ek gaan kerk toe. Here, ek gee my 10de. Here, ek is daar. Here, ek bid vir mense. Here, hoekom gebeur die goed? Hoekom is dit soos dit is? En hoekom gaan dit met my soos ek is? Want dit is by putte in die lewe waar ek en jy kom. En ek glo met my hart dat God het vir Moses na daai put toe laat kom, want hy was besig met 'n plan. Want al glo ons dit nie aldag nie. Die Here het vir my en vir jou 'n plan met ons lewe. Hy het 'n doel met jou lewe. En ons sien dit nie altyd raak nie. Maar niemand van ons is doelloos op aarde nie. Hoe sleg sal dit wees die dag as jy begrawe word en ons sê, hoor jy, ons kan nou eintlik van die ou niks sien. Andre het gelewe en hy's dood. Ons kan niks sê van hom. Hy het geen doel gehad nie. Hy het op niemand, want die dag as jy doodgaan, maak nie saak wat sy baadjie gery het nie, maak nie saak wat sy huisie gebly het nie, maak nie self hoeveel geld het jy in die bankrekening nie, dan maak niks meer saak. Al wat saak maak is, wat het jy agtergelos? Hoe was die lewe wat jy gelei het? Wie se lewe het jy geraak? Wie se lewe om jou het jy aangeraak? En dit is hoekom God vir Moses by die put moes uitbring. En baie keer bring die Here vir my en vir jou by 'n put uit. En dis waar baie van ons is vanmôre, en ek dink ons is almal by 'n put vanmôre. As dit nie is oor jou finansies nie, dan is dit oor jou huwelik. As dit nie oor jou huwelik is nie, is dit oor jou werk. As dit nie oor jou werk is dit oor die reën. Maar almal van ons is by vanmôre by 'n punt in jou lewe wat jy sê, Here, hoekom sit ek hier? Hoekom het die Here my hier na toe gebring? Hoekom is jy hier vanmôre? Ek gaan jou surprise. Jy's nie hier oor dat jy lus was om baie te ry. Jy's hier oor dat God met jou 'n afspraak het. Amen. Oor dat God gesê het, kom by die put, kom sit bietjie stil. Ek wil met jou praat. Wat wil God vir ons vanmôre sê? Daar by die put het die wêreld vir Moses oopgegaan. Hoe so pas? Hy was gewoond, hy's 'n prins. Hy word bedien. En hy was hoog geag. Hier sit hy by die put. Hy's 'n niks en hy's 'n niemand. Hy's 'n moordenaar, hy's 'n voortvlugtige. En hy het nie besef wat om hom aangaan. Hy het die wêreld so gekyk, maar dit het niks vir hom sin gemaak. En toe daai meisies kom om die beeste, om hulle tuinvee water te gee, en hy staan op en hy help hulle. Toe maak die Here vir hom die lig oop. Toe wys die Here vir hom, jy kan nie altyd bedien word. Jy moet eers dien voordat jy bedien kan word. En dit is vanmôre wat die Here vir my en vir jou na jou put toe wil bring om vir jou te sê, jy moet eers gee voordat jy kan ontvang. Jy moet eers vergewe voordat jy vergewe gaan word. Ons wil alles hê. Dit gaan oor ons, oor my. Kyk, waar sit ek? Kyk, hoe lyk ek? Wat gaan met my aan? God sê, wat van my? Dis tyd dat ons draai na die Here toe en sê, Here, wat wil U hê moet ek doen? Waarheen is U met my op pad? Hoekom sit ek by hierdie put vanmôre? Wat is U doel met my? Nie te sê, Here, maar kyk, ek verdien dit nie om hier te sit nie. Here, ek moet nie hier gewees het nie. Ek is 'n prins. Ek is nie veronderstel om hier op die grond te sit by 'n droë put nie, of by 'n put waar daar water is nie, en niks te doen nie. Ek is 'n prins. Ek was gewoond om in die paleis te wees. God moes hom bring na die put toe in die woestyn, sodat hy vir hom kan wys, jy moet dien om gedien te word. Hy moes eers mens word, as ek dit so kan stel. En dit is met my en jou geval. Dit gaan oor my, oor ek, wat ek wil hê, en wat ek wil doen. En die Here sê ons moet daarby verbykom. Ons moet kyk, wat wil die Here hê moet jy doen? Hoekom is jy op aarde? Wat is jou doel hierso? Het jy al vir die Here gaan vra? Here, wat soek ek hier? Doen dit bietjie. Vra vir die Here, Here, wat soek ek hier? Wat is my doel? Hier sit baie van julle met 'n roeping op sy lewe. Maar jy luister nie. Amen. Want dit is lekker om hier by die punt te sit. Want jy kyk net vir almal wat hier verbykom. Daar's 'n roeping op jou lewe. God wil hê jy moet begin opstaan en begin mense dien. Hoekom? Sodat hy jou kan gebruik. Want as jy ander mense dien
en bedien, gaan jy gedien word. As jy iemand seën, en iemand bless met iets, gaan God jou terugseën. Dit is net so. Maar as jy net daar sit en jy wil net self ontvang, en dit gaan oor jou en jou alleen, gaan God nie met jou kan werk nie. Want God soek mense wat hom eerste stel. Die woord sê, stel my eerste. Soek eers die heiligdom van die Here en al die ander goed. Al die ander goed. Maak nie saak wat dit is nie, jy sal 'n baie kry, ek beloof jy. Jy sal alles kry wat jy wil hê. Maar kom eers by God uit. Dit is die nommer 1. Kom dien eers die Here. En die Here vat vir my en vir jou na putte toe in ons lewe. En ons is ongelukkig want ons wil nie daar wees nie. Maar jy besef nie dat jy daar moet wees en dat dit 'n plek is wat jy moet deurgaan sodat die Here jou hart kan regkry. Want jy sê dit gaan oor jou hart. As jou hart reg is, ek het nou die dag vir julle gesê hoe werk dit, jou kop, jou hart, jou voete. Jy moet in jou kop besluit ek gaan die Here dien. En dan kry jy die Here in jou hart. En as die Here in jou hart is en jy het hom aangeneem, dan sal jou voete outomaties die pad loop. Vra vir die mense wat ken. Amen. Op Piet het so uit die kroeg uitgeloop. Vra, net. As die Here in jou hart is, vat die Here jou voete oor. En toe het ek nou die dag vir julle gesê, om die lewe van 'n Christen te lewe is, sit, wandel en staan. Ons moet sit saam met die Here. Hy sê, kom sit by my in die koninkryk. Dan moet jy waardig wees om daar te sit. Wandel saam met my, loop 'n pad met die Here. Ken die Here in al jou dinge wat jy wil doen. Dan sal hy jou pad vir jou gelyk maak. Maar Moses het op sy eie kragstaat gemaak. Hy het nie die Here gevra waarheen wat nou nie. Hy het net gegaan. En dan wat ek nou laas Sondag gesê het, te staan. As die Here jou 'n belofte gegee het of 'n plek gegee het om te staan by jou werk, by jou kerk, maak nie saak wat, staan. Want as jy vir niks staan nie, val jy vir enige iets. So staan, al staan jy alleen. Sê ek staan hier want die Here het my hier gesit. En ek sê vanmôre vir julle, ek staan met die bikers want dis waar God my wil hê en dis waar God my gesit het en dis waar ek gaan staan en ek gaan daar bly staan tot die Here my kom wegvat. Amen. Amen. Yes. Ons moet begin staan, bietjie guts kry. En ek sê altyd vir die mense om by 'n kroeg in te stap en te sê gee my 'n dubbel. Dis niks snaaks. Niemand kyk eers vir jou. Maar stap daarin en sê ek drink nie 'n druppel nie, want ek is 'n kind van die Here, gee my 'n kook. Toe, ek dare jou, as jy soveel guts het, doen dit. Dit vat guts. Dit vat guts, want dan kyk almal jou, waar kom hierdie ou vandaan? Hy is lekker. Wie wil hy nou wees? Dit vat guts. En dit is wat God wil hê. Dis hoekom hy ons by 'n punt bring, sodat ons kan opstaan vir hom. Maar pastor, dis nie in die woestyn, dit was in die Ou Testament. Ja, Moses het nie 'n klou gehad, as Moses daai dag daar geweet het wat God met hom beplan, dink ek dat hy opgespring en weggehard. Want hy het die eerste 5 boeke van die Ou Testament geskryf. En so by the way, Moses kom 850 keer voor in die Ou Testament en 80 keer in die Nuwe Testament. Nou as jy jou naam so baie keer in die Bybel is, dan glo ek God het 'n boodskap vir jou. Dan glo ek God het 'n pad met jou. En God het vir Moses die 10 gebooie gegee. Hy het dit persoonlik in die Here se hand ontvang. En hy was die ou wat die Egiptenare uitgelei het. Maar hy het ook soos ek en jy gemaak. Nee, Here, ek kan nie, ek praat swaar. Nie soos ek praat baie. Here, ek praat swaar. Toe sê die Here vir hom, dan sal ek vir jou iemand saamstuur. Toe sê Here, maar daai mense gaan my nie glo nie. Toe sê hy, vat hierdie stok, dan word hy slang. Alles wat hy gegee het die Here om 'n antwoord op gegee. En dis waar ek en jy is, die Here bring jou na 'n punt toe in jou lewe, want hy het 'n plan met jou, hy het 'n doel met jou, en dan kom jy met 110 verskoningetjies, Here, maar kan nie. Ek moet maandag by die werk wees, Here, ek kan nie dit doen nie, dan gaan hulle my fire. Here, ek kan nie so wees nie, ek kan nie dat doen nie. My chomma gaan my uitskop. Dan skop hulle jou uit, dis 'n tyd jy nuwe vyande kry, nuwe vriende kry. Verstaan jy? Prys die Here. Die Here wil ons moet opstaan vir. Amen. En toe Moses opstaan, toe seën die Here. Toe maak hy hom die man wat die wat die volk uit Egipte uitgelei het. Toe maak hy van hom die man wat sy naam 850 keer in die Ou Testament staan en 80 keer in die Nuwe Testament. Hoekom? Hy het by 'n punt in die lewe gekom wat hy nie meer geweet het waarheen nie. En toe hy begin nederig word en 'n mens word en begin dien, toe gaan die lewe vir hom oop. Toe sê die Here, nou kan ek jou gebruik.
Nou kan ek met jou aangaan. Minder van jou, meer van God. Ja, maar pastor, dis die Ou Testament. Yes, dit put was in die Ou Testament. Dis die wonderlike, blye diens wat ek vanmôre vir julle het. Die put in die Nuwe Testament is Jesus Christus. Amen. Hy is die put, hy is die bron van die water in die Nuwe Testament. Hy is die een wat vanmôre vir my en vir jou sê, as jy dors het, kom na die put toe. Kom drink van die ewige water, sodat jy nooit weer dors sal word. Glory. En buiten dat hy die put van die ewige, van die Nuwe Testament is, die ewige lewende God, is hy ons hoëpriester. Wat beteken dit, pastor? Ek wil vanmôre, ek voel is nodig dat ek dit sê, wil ek dit vir jou sê, baie van ons in die verskoning, ja, maar, weet, pastor, ek sukkel om te bid, en weet, ek het hierdie ding, en ek het hierdie ding wat my pla, net as ek begin bid, dan is die duiwel nou daar, en weet, ek kry nie die regte woorde nie, ek kan nie soos 'n dominee of 'n pastoor, of soos op Jan of 'n Koos of op Piet bid nie. Dis hoekom God, Jesus Christus daar gesit het vir my en vir jou. Dis ons hoëpriester. Wat het in die Ou Testament gebeur? Die hoëpriester het jou goed na die God toe gevat. Jesus Christus is ons hoëpriester vandag. Jy hoef nie te worry oor wat sê jy reg of wat sê jy verkeerd of wat doen jy. Solank jy vir die Here wil werk, sal die hoëpriester van vandag, Jesus Christus wat vir my en vir jou gesterf het aan die kruis, sal hy jou goed vat en hy sal dit vir God gaan gee. Hy sal sê, Here, ou Andre sukkel om te praat, maar hier is sy hart. Dis wat hy wil hê. Dis hoekom hy die hoëpriester is. Hy ken vir jou en my se hart. Maar dan moet jy hom ken. Dit gaan net nie werk as jy nie hom ken nie. As jy die Here Jesus in jou hart het nie, kan hy nie jou hoëpriester wees nie. Kan hy nie namens jou optree nie. Dis is hierdie ouens wat boks en sing en al. Hy moet 'n agent hê. Daai ou kan nie namens hom optree as hy hom nie aangestel het as agent nie. Jesus kan nie jou hoëpriester wees as jy hom nie aanvaar het en hom aangestel het as jou hoëpriester in jou lewe nie. Want die oomblik wat Jesus jou hoëpriester is, hoef jy nie meer te worry, wat doen ek als reg? Here, maar ek probeer 3 keer op 'n dag Bybel lees, maar net so lank Bybel lees, dan blaas 'n hoed in die buitekant. Here, dis nie waaroor dit gaan nie. God sê, gaan jy net aan. Bring jou kamp, lees jou Bybel en bid. Die hoëpriester wat ons sê, Jesus Christus, ken my en jou hart. En hy sal daai dinge regmaak. Want weet jy wat gebeur nou? En dis hoekom ek daaroor wil praat vanmôre. Nou begin jy bid en dan dwaal jou gedagtes of iets gebeur en dan sê die duiwel vir jou, sê jy kan nie eens vir 5 minute bid nie. En wat maak jy? Jou opbid. Dis presies wat die duiwel wil hê. Hy wil hê jy moet ophou bid. Hy wil hê jy moet so skuldig voel en sê, maar Here, my lewe is so ver verkeerd. Ek kan nie lees nie, ek kan nie bid nie. Dis wat die duiwel jou wil wys maak vanmôre. Dis nie wat Jesus sê nie. Jesus sê, ek is die hoëpriester. Ek is daar vir jou en vir my. As jy iets wil sê of wil doen, kom na my toe. Ek sal dit deurvat na die Here. Ek sal dit na God die Vader toe vat. En vir God sê, dis die ding. Maar die duiwel kom praat met ons en sê, nee, jy is nie naby daar nie. Jy kan nie dit doen nie. Wat gebeur? Jy bly sit by daai put in die woestyn. En dan wel die water by jou is. En jou uitkoms daar is. Gesien jy dit nie raak nie. En jy gaan daar vergaan. Want as God die Moses se oë daar oopgemaak het, dat hy gesien het, hy moet dien nie. Die oomblik toe hy begin dien, die oomblik toe hy begin nederig raak, en vir ander mense water aanbied, toe verander sy sake. Toe gaan hy saam met die meisies huis toe, en hy het een van hulle getrou, en dit is beter toe, sê die Here, okay, nou begin jy verstaan, van wat ek wil hê, nou kan ek jou gebruik. En dis wat God vir my en vir jou vanmôre sê, ons moet begin verstaan, dat ek en jy niks kan reg doen nie. Dit gaan nie oor my en jou nie. Vergeet van jouself, sit bietjie daai eie ek weg een kant toe. Begin Jesus voorstel. Begin Jesus sê, Here, ek weet ek fout met die goed. Here, ek weet ek kan nie, maar ek wil hê U moet my help. U moet my gedagtes bind as ek bid. Here, U moet my help om meer U woord te lees en om liefde te kry vir U woord. Want dit is so interessante woord van die Here. Want die woord kom uit die Here se hand uit. Ek lees hom al vir hoeveel jaar, en daar's mense wat hom langer as ek lees. En elke keer kom ek op 'n gedeelte af, dan sê ek, Here, is dit wat hier staan? Ek gaan nou tot myself nou tot skande dit bely. Hier staan nou monogeres. Dit beteken seuns
van donder. Seuns, dit is Jakobus en Johannes wat met 'n harde stem gepraat het en toe Jesus hulle 'n bynaam gegee en gesê Brunogaris, seuns van donder. Van donder, ek dink net reg. En toe hulle dit vir ons sê nou in die merk sê hulle nie, ons gaan nou dit wees en dit staan in die Bybel. Ek het dit al gesien, maar ek weet nie, ons staan dit in die 33, dit kan dalk in die nuwe Bybel, maar ek weet nie of in die 33. Dit staan in die 33. Elke keer wat ek en jy die woord van die Here oopmaak, sal Jesus getrou wees en hy sal vir jou nuwe pad oopmaak. Maar ons moet by daai punt kom waar ons by die punt van die lewe kom, waar jy nou is. Sê Here, ek sit by hierdie punt. Die water is hier by jou, jy sien dit nie. Jou uitkoms is hier. Hy het nie geweet daai 7 meisies is sy toekoms en sy redding. Hy het dit nie geweet. En ek en jy sit op baie keer en sien ons nie die goed wat om ons gebeur nie. Ons sien nie wat God vir ons beplan nie. Hoekom nie? Want ons is nie ingestel. Ons is nie ingestel op Jesus. Jesus sê, ek wil hê jy moet kom sit by die put waar jy is vandag, sodat ek jou kan help. Moenie mau oor daar waar jy is nie. Sê Here, maar ek wil nie hier wees nie. Ek wil daar wees of ek wil dit doen. Die Here begin, Moses het nie dadelik opgestaan en Jode uit Egipte gaan uitlei. Die Here het met hom 'n pad geloop. En dis wat God vanmôre vir ons sê. Jesus Christus het vir my en vir jou gesterf. Hy is ons middelaar, hy is ons hoëpriester. Ek en jy moet hom aanvaar. Ons moet hom aanneem, ons moet sorg dat hy in ons hart is. Hoekom? Want jy gaan weer by putte kom, as jy nie nou by 'n put in jou lewe is nie, gaan jy môre daar kom. Jy gaan by 'n put in jou lewe kom en dan weet jy nie wat te kan toe nie. En dan sê jy, Here, wat nou? Dan sê die Here, maar ek het laas Sondag vir jou gesê, kom by my uit. Neem Jesus Christus aan as jou persoonlike verlosser en saligmaker, as jou hoëpriester, sodat jy iemand het wat kan deurgaan, wat vir jou kan fight, wat vir jou die dinge kan doen. Want alleen kan ek en jy dit nie regkry nie. En alleen gaan ons dit nie regkry nie. Dis tyd dat ons op 'n plek kom in ons lewe by die punt waar ons sê, Here, ek gee oor. Ek weet, ek kan nie op my eie nie. Ek weet, ek is afhanklik van U. Maar Here, ek vra, gee my 'n standplek. Sodat ek kan staan vir die woord van die Here. Sodat ek kan opstaan vir die Here. Want toe Moses daar opstaan, toe gaan hy op pad loop met die Here. Solank ek en jy gaan sit by daai put waar jy sit, waar jy jouself jammer kry en sê, maar is nie my skuld dat ek hier is nie, en die hele wêreld is teen my, en almal is teen my, tot die regering, die teks vat my geld, almal is teen my, gaan jy daar bly sit. En dit gaan met jou slegter raak, al sit jy by die put van die water. Maar as jy opstaan, en jy sê, ek neem Jesus Christus aan, as my verlosser en my saligmaker, sodat hy jou hoëpriester word, sodat hy jou saak kan verder vat. Dan gaan hy met jou opstaan. En as jy opstaan en jy begin 'n pad loop met die Here, dan gaan hy vir jou wys waar gaan hy met jou heen. Dan gaan jy jou doel in die lewe sien. En as jy nie weet wat jou doel in die lewe is nie, vra die Here. Moenie aanhou sit by die put nie, vra Here, wat is my doel? Wat soek ek hier? Wat moet ek doen? Wat wil U hê moet ek doen? En God gaan vir jou die pad wys wat hy wil hê jy moet loop. Sodat jy nie eendag op jou begrafenis sê, ek weet nie waarvoor die ou geleef, ek kan sê wat hy gedoen het, weet nie wie was, ek weet waar hy gegaan het. Sodat al mense kan sê, hierdie ou het 'n merk in my lewe gemaak, want hy het my vertel van Jesus Christus. En as jy nie, baie die woord van die Here sê vir my, dit so mooi, baie van ons sê, maar ek kan nie praat, Here sê hy, maar loop die pad. Want die Here sê, gaan verkondig die evangelie, en as dit nodig is, gebruik woorde. Met ander woorde, wat sê God vir my en vir jou? Loop die pad, maak 'n verskil. Want as jy Jesus Christus aangeneem het, kan jy nie dieselfde pad loop as die ander ou. Daar moet 'n verskil wees tussen jou en die ou langs jou, anders het jy nie Jesus Christus aangeneem nie, en hy is nie in jou hart. Geen om wat jy sê, dan is hy nie in jou hart. Want as hy in jou hart is, gaan jou voete 'n ander rigting loop. Jy gaan 'n ander pad kies, die pad van die Here. En dis wat God vanmôre vir my en vir jou sê. Hoe lank wil jy nog by die pad sit? Hier in die dorre woestyn, hoe lank wil jy nog self jammer kry? Wanneer gaan jy opstaan en sê, Here, ek is hier. Wys my die pad.
wat U wil hê ek moet loop. Sodat ek vir U kan werk, sodat ek my doel in die lewe kan begin uitlewe. Amen. Amen. Prys die Here se wonderlike naam. Kom ons sit net so. Dankie dierbare Here Jesus, Here, dat ek ook vanmôre die eerste een kan wees wat uit toe kan kom en sê, Here, ek sit by U punt in my lewe en Here, en ek weet nie aldag waarheen nie, want ek is 'n swak, nietige mens, Here. Maar U sê vanmôre vir my, Andre, staan op, steek jou hand uit na my toe, en ek sal jou oplig van hierdie punt af, en ek sal jou die pad wys, wat ek wil hê jy moet loop, sodat jy my kan dien in gees en in waarheid. Here, ons loof U, en ons wil vir U vanmôre kom sê, dankie Here, vir U liefde en vir U genade. Here, want as dit nie U liefde en U genade was nie een van ons hier vanmôre. Here, en daarom wil ons vir U al die lof en al die eer kom gee. Here Jesus, en ons wil vir U sê dankie, dat U ons hoëpriester is. Dat ons nie meer nodig het om 'n bok te slag en nou, maar dat ons na U toe kan kom as ons hoëpriester en vir U sê, Here, dit is my probleem. Ek vra dat U my sal optel, dat U my hart sal skoonmaak, en dat U met my op pad sal loop. Here, ons loof en ons prys U naam. Dankie Here vir die geleentheid wat ons vanmôre weer gehad het, om te kan hoor, dat U is daar vir ons, en dat U ons wil help, en dat U ons met liefde sal optel, en dat U ons met liefde op die pad sal hou. Here, ons loof en ons prys U, Here, en ek wil vra, dat U saam met elkeen sal gaan wat hier so is, Here, en dat U hulle sal behoed en sal bewaar, op die pad wat hulle ook hier vanaf terug gaan huis toe, Here, sodat hulle weer veilig daar sal kom, sodat ons U naam volgende week kan groot maak, en U woord kan uitdra, want dit is U opdrag, en daarvoor loof en prys ons U. Amen. Amen. Ok, kom ons maak die woord toe. Hou net die hande gemaklik voor jou en ontvang. Here, dankie dat ons nou U seën kan spreek oor elkeen hier. Mag julle die liefde van God ervaar. Want hy het ons so lief gehad, dat ons ewige lewe kan kry. Dankie dat ons kan spreek die krag van God, waar julle loop, wat julle doen, wat julle aanraak. Dankie Here dat ons die genade van Jesus Christus oor elkeen kan spreek. En ook dat julle elkeen die beskermende bloed van Jesus Christus sal ervaar, dat geen siel verlore sal gaan nie, maar dat almal die ewige lewe sal kry. Dankie dat ons die sagte inwerking van die Heilige Gees kan spreek. Want die woord sê, jy is nie alleen nie, jy is nooit alleen nie. Die Heilige Gees sal jou leer, hy sal jou beskerm. Dankie dat ons nou oor elkeen nou U liefde kan spreek, U vrede en U rus in Jesus naam. Amen. Amen.